Welkom by hierdie week se Kaap vol hoop en ons kuier in die pragtige Boland met sy mooie berge en wynplase. En die Boland het nie net mooi natuurskoon en topklas wyne nie. Dis ook 'n streek wat bekend is vir sy sport en veral op die rugbyveld waar die Boland uitstaan en vele top rugbyspelers oplewer. Ons gesels begin by die Kaapstad DHL stadion met die Stormers rugbywedstryd waar die Kaapse rugbymense byeenkom. En ek ontmoet die Bolander Jean-Paul Kellerman vir 'n lekker gesels oor Boland klap rugby en sy eie-pad wat hy gestap het. En dan gesels ek ook met Stormers rugbykaptein Salman Murad wat in die Boland behoor jongensskool in die Parel skool gegaan het. En dan vertel Boland rugby se uitvoerende hoof Quentin van Rooyen ons meer oor die belangrikheid van klap rugby in die provinsie. En SA Rugby se visiepresident François Davids gesels ook saam oor Boland rugby. Dan gesels ons met Springbok rugbyspeler Kainan Moody wat op Boland Landbouskool matriek geskryf het. En om af te sluit is ons by die Bolandse dorpie Wellington by Baines Whisky waar meester distilleerder Andy Watts ons meer oor die uitstaande whisky vertel. Maar eerstens ontmoet ek vir Jean-Paul Kellerman by die Kaapstad stadion. Rugby, dis in jou bloed, nee, lief vir rugby. Ja, nee, eers begin speel by ouderdom van 6 jaar oud. Ja. So nou nog betrokke by rugby. So dis 'n amazing game en dit het vir my gemaak wie en wat ek is vandag. Ja. Jy het self gespeel lekker by die Waas by die universiteit ook en jy ken Kaapse rugby baie goed. Ons moet eintlik praat oor Bolandse rugby want jy is lekker betrokke daar. Soms net Kaapse rugby, daar's iets in Kaapse rugby, nee. Ja, ek dink ouens is baie kompeterend. Ouens vat dit baie ernstig, kultuur is ernstig en dis van generasies tot generasies. So ek dink dis maar die Kaapse rugby eers en as jy nou oorgaan na die Boland toe, dan is daar die woord passie. Ja. Passie is iets wat jy nie kan koop nie, jy kan dit leen nie, jy kan in niks winkels dit kry nie. En dit raak later soos 'n geloof, so passievol is die mense. En die Bolandse is die atmosfeer, die sing, dis iets fenomenaal. Ja, dit is baie spesiaal en jy het 'n baie gewilde platform klap rugby live in die Boland. En is lekker, jy praat met die mense, weet mense neig altyd so na die spelers en die coaches toe, maar dit gaan oor die manne in die paviljoene, nee. Weet jy, wat het ek geleer is dat mense wil hulle self sien. Ja. Hulle wil na 'n event toe kom, hulle wil na 'n wedstryd toe kom, hulle wil hulle self sien, hulle wil vir die mense kan sê ek was hier, dis hoe dit gegaan het en so dis maar dit en op die einde van die dag jy moet dit verstaan. So die mense sonder hulle kan ons niks doen nie. Ja, beslis. Gesien in die klap rugby finaal, partykeer sukkel van hierdie groter unies om by van hierdie hoë profiel wedstryde paviljoene mense op die paviljoen te kry. Wellington vol daai finaal, dis verstommend. Dit is regtig en onthou, jy moet ook kyk na jou mark. Ek meen ek sê altyd dit was R39.99. Dit was R40 om in te gaan en hulle het die stadion vol gemaak en die mense verstaan waar dit gaan. So ek dink prys speel 'n rol. Die mense wil jou ondersteun. Maar as ek gesê die passie, jy kan dit nie koop nie. Ja, en van Boland is ek het dit onlangs eintlik eers raak gelees. Meer as 200 klubs, grootste waarskynlik die franchise in die wêreld met die meeste klubs. Dis groot klomp rugby spelers. So wat gebeur? Jy kan dit vergelyk met Engelse sokker. Jy raak groot in daai stad, jy speel vir daai stad, dis waaroor dit gaan en geld speel nie 'n rol nie. Ja. Ek gaan dit weer sê, geld speel nie 'n rol nie, dis passie. Ja, jy kyk so na 213, 220, hulle wil net meer klubs registreer, as jy Prespenny, hou vas asseblief. Ons moet dit goed manage, so dis korrek wat jy sê. Ja. Jou sommer jou eie paadjie ook met die rugby, lewenslesse uit hierdie paadjie. Interaksie met mense, dis dan seker naby en bo op die lysie, vriendskappe. Ja, soos netwerk, ek noem intentional relationships baie belangrik en op die einde van die dag bly jouself. Ja. Ek meen ons al weer gesels oor my 'n journey, maar ek het myself gebly tot vandag, ewen as 'n speler. Ja. 'n Ou bring vir jou vir 'n sekere brand wanneer hy jou gesien, dan wil hy jou herformeer waar jy is en dan skielik kan jy nie presteer soos jy presteer. Dus ek dink bly die mens weer is en baie belangrik, respek elke persoon. Ja. Van elke persoon is belangrik. Ja. Die Kaapse talent, daar's dan ietsie in die Kaap, eintlik iets van alles. Ons het in die geskiedenis van Kaapse rugby, die Quentin Davids gehad, jy kry groot manne, jy kry klein manne. Ons weet van Cheston, van Colby, Arendse, die ouens. Daar's dan min spelers soos die Kaapse spelers om jou af te trap. Ja. Nee, weet jy, as jy 'n bietjie dieper gaan, jy kyk na waar die ouens groot geraak het. Hulle speel in die pad. Ja. Hulle speel in die straat, hulle speel 3 stokkies. Hulle is aktief. Daar's nie PlayStations betrokke nie. Okay. En as jy 'n bietjie dieper gaan kyk, dis waar die talent, die natuurlike, want nou moet jy vir 'n ou leer om te step met cones. Ja. Daai ouetjie gaan vir uitlag, want hy doen dit al van 4 jaar oud en nog. So ek dink
dit is waar baie mense, dis waarvan dit vandaan kom, dit is baie natuurlik. Ja. Mentors, mense wat jy op jou pad gekry het, mens besef dit nie, behalwe van afrig. Dis mense wat op 'n mensweesvlak vir 'n ou baie beteken het. Yes, ek het onder coach Pieter gespeel. Ek het saam met Chester Williams afgerig toe hy afgesterf het. Ek was sy kollega, hy was my head coach. So dit was so baie, Alistair kon sê en ek kan veel name opnoem en mense. Ek dink op die einde van die dag, mens is mens en jy kan by almal kies wat jy wil wegneem. Jy hoef nie alles by een persoon te vat, jy kan kies wat jy wil wegneem en dan vat jy dit van daar af en maak dit jou eie. So mentorskap is baie belangrik en ek dink dis hoekom ek doen wat ek doen, want my why in die lewe is my 2 seuns. En hulle moet eendag die saad wat ons nou plant, hulle gaan onder die boom sit. So dis vir my die belangrikste in die lewe. Ja. Laaste vraagie, die kampsnaam is Kaap vol hoop. En sommer net in jou eie ervarings en jou eie lewe, 2024 en waar hoop inpas, hoe ervaar jy hoop ook in 'n rugby konteks en 'n Kaapse konteks? Ek dink hoop is baie belangrik want sonder hoop het ons niks en ek dink vir my die belangrikste les is dis jy teen jy. It's you versus you. So vir jou om hoop te hê, raak beter in jouself, waar jy is, maak seker jy raak beter en op die einde van die dag, sonder hoop het ons niks. So ons het mekaar nodig, ons het hoop nodig en op die einde van die dag, as jy beter raak, dan is die lewe regtig 'n amazing plek. Welcome to Namibia, where adventure meets tranquility. With Enjoy, you have access to a wide range of accommodations to suit every traveler's taste and budget. Experience the finest dining and hospitality Namibia has to offer. Booking your dream accommodation is just a few clicks away with Enjoy. Join thousands of happy travelers who have trusted Enjoy for their Namibian getaway. Your gateway to unforgettable Namibian adventures. Visit us today at enjoy.my.na. Welkom terug by Kaap vol hoop waar ons Bolandse rugby gesels en die huidige Stormers rugbykaptein Salman Murad kom ook uit 'n Bolandse skool in die Parel. En hy vertel eerstens waarom die DHL stadion vir hom so spesiaal is. DHL Stadium is really special and we found a new love for it. I think initially it was very sad moving from Newlands, but I think in its own respect DHL Stadium is fantastic. Obviously state-of-the-art facilities and the atmosphere was really great. Just for the people in Namibia as well, you're from Paul. Played, you used to be interskole. That's massive. And Yes. Something about Cape Town and rugby, schools rugby and pro rugby. Look, rugby in the Cape region is really healthy, and we understand everyone really loves their rugby and what it means to them. You spoke about the derbies, the school derbies, the club derbies. It's really massive. So for us, our mission is to make Cape Town smile, and by that, the only way possible is to play good rugby, and hopefully we can get some consistency over the next couple of weeks. And special to lead the team. Just your thoughts on captaining a franchise like the Stormers. No, it's always special. It's always been a dream of mine. I'm really grateful to be back leading the team. Obviously, I had a couple of weeks to ease back into it. Really grateful for the opportunity to lead the side again. And just what did Boys Eye mean to you growing up, and what did they teach you? Yeah, Boys Eye was a very special part of my life. I think they gave me opportunities and they nurtured me into the player that I am today. I got my first captaincy role at the school with Coach Shaun Erasmus, so I'm very grateful for the role that the school played in my life. Ja, die Hoër Jongersskool in die Parel het 'n uitstaande rugbyprogram wat Salman Murad van gepraat het. En ons bly in die Boland en ons gesels klap rugby in die Boland waar die streek spog met meer as 200 geaffilieerde klubs. Ons gesels met uitvoerende hoof Quentin van Rooyen. En al die local clubs kom bymekaar en hulle spandeer die dag, geniet dit. En ons wil 'n bietjie wat die jong kinders droom. Ons bring die helde van die Boland of die groot name bietjie na die dorpe toe en so. Ons is so groot, die streek is massief en ons nie almal kan in Wellington uitkom waar ons hoofstadion is nie. En ons wil na die klubs toe gaan en bietjie geleenthede skep en wat die kindertjies bietjie droom. Nie net 'n seentjie maar meisies ook om eendag in die Cavaliers of die Boland dames 'n tree te speel sodat hulle kan verteenwoordig en van daar af skuif hulle nou op na die internasionale span indien moontlik.
En soms so Bredasdorp en Porterville, mense ervaar die mense is dankbaar as sulke geleenthede ook na die kleiner dorpe toe kom en Ja, vreeslik baie en wat ek het nog net met die burgemeester gesels. En ek het vir hom 'n grap gemaak en ek sê vir hom ons gaan nou begin by die klein dorpies begin bid om die wedstryde te host en dis wat hulle wil hê. Hulle wil nader beweeg aan die Boland. Hulle wil nader beweeg aan die moederliggaam en wat dan verhoudings gebou word. En nou ek het altyd 'n segging om te sê dit is nie 1, 2, 3 persone wat Boland is nie. Boland is 213 klubs. Boland is 20,000 geregistreerde spelers. En honderde skole. So dit is wat Boland is. En almal moet saam staan. Van ons moet begin nou praat behalwe dat ons die grootste unie is met getalle. Ons moet die grootste unie wees met talent wat deurbreek en ons moet ook alles wat groot getalle is begin monetize, bedoelend sodat ons meer sustainable kan wees. So ons werk hard daar agter die skerm van ons wil geleenthede skep vir die jong kinders om deur te kom, maar dan ook skeieregters, jy weet, administrateurs. Hulle almal, Boland moet domineer in Suid-Afrika. so laastens die program is Kaap vol hoop. Ja. Rugby gee dan hoop ook, nee. Dit is Rugby gee baie hoop. Kyk, ek onthou ek sê altyd vir my pelle op skool het my onderwyser vir my gesê sport gaan my nou weer bring. Ek het altyd nooit in die klas gewees, want ek was altyd op die sportveld. En ek is vandag 'n voltydse administrateur. Behalwe nie die administrateurs, rugby gee hoop. Rugby gee hoop. Ek wil gou 'n voorbeeld maak. Kurtley Arends, Kenan Moody is mannetjies wat van die Parel is in die Bolandstreke. So dit gee hoop vir 'n jong mannetjie om te sê, as hulle dit kan doen, dan kan ek dit ook doen. Dit is maar 'n segging wat almal sê. As jy hard werk, kan jy daar uitkom. Dan skep jy nou weer hoop vir die volgende een. Maar die hoop wat ons vandag hier wou geskep het was, jy kan eerstens 'n kavalier word. En jy kan op 'n vlak soos hierdie speel. En ja, raak deel van alles en dan kan ons hierdie eenheid 'n groot sukses maak. Ja, Boland Rugby is beslis besig om 'n groot sukses te word. En die visiepresident van Suid-Afrika Rugby, meneer François Davids, is ook afkomstig van die Boland streek. Nee, Davids sommer net van SA Rugby se kant af. Dis lekker as die rugby so op die platteland weer amper so asem kry. Ja, ek hoef jou seker nie te sê nie. Jy kan sien hier so hier rondom die veld, waar hierdie mense tot op die heuwels daar so. Mense kuier lekker, die hele dorp is hier so. Pakketberg is hier, Portable is hier, Saron is hier so. So ver as Citrusdal is hier so. So dit is eintlik 'n goeie ding om rugby op te lig en dit is eintlik die grassroots plekke waar jy rugby geniet aan die einde van die dag. En of SA Rugby ook, mense is gewoond, dit is sê maar by die meer bekende velde, maar dit is lekker. Hier wat die diamante ontdek word en wanneer hier vandaan gaan hulle na die groter unies toe. En dit is mense wat die wil hê, dat om 'n groei in Suid-Afrikaanse rugby wees. So daar's geleenthede en die geleentheid word hier ondergeskep om te groei boontoe. En as mens ook so kyk na spelers wat nou op alle vlakke professioneel speel, daar's dan 'n groot volume spelers wat van die platteland afkom. Ja, as jy kyk hier wat hier aangaan hier so veral by die Boland. Die Boland, dis manne wat nog van verlede jaar almal kom met die klubs het. En kyk waar speel jy op die hoogste vlak. Dieselfde met SVD. So ja, dit is 'n goeie ding wat hier plaasvind. En die program se naam is Kaap vol hoop. Die woordjie hoop sommer ook as mense dit in 'n sportkonteks kan sit. Daar's dan hoop vir die jong mense, hoop vir die toekoms as hulle so kan rugby speel. Die woordjie kom van die Bybel af. So daar's hoop. Die Bybel beskryf jou daar's hoop. So daar's hoop is dan is al lewe. En mens sien dit op die rugbyveld. Jy sien dit op die rugbyveld. Daar's hoop en daar's lewe op die rugbyveld.
Welkom terug by Kaap vol hoop vir 'n lekker rugby gesels in die Boland. En ons ontmoet Springbok en Bloubil vleuel Kynaan Moody by sy alma mater Hoër Landbouskool Boland. Dis 'n veld wat jy goed ken hier agter. Jy het dan baie rugby hier agter gespeel. Ja, lekker om weer terug te wees hier in die sonnige en by die tuggras van landbou. Dink maar waar dit alles vir my begin het. Baie gelukkig gewees om hier die geleentheid te kry om te kom hier te kon speel van graad 8 tot in matriek in. My matriek was bietjie kort geknip, so die oesfees was my laaste game van die jaar, so baie sentimentele waarde ook. Laaste keer wat ek by die swart trui aangetrek het hier, so ja, baie spesiale skool en weer lekker om terug te wees. En hier's nou 'n toernooi, onder 13 toernooi wat hulle nou na jou naam vernoem het ook. Was seker rof geweest met al die onder 13 so rondom jou. Ja, nee, dit was maar chaos, maar ek sê vir almal ook sê, ek sal dit nie verruil vir enigiets anders nie. Jy weet, as 'n klein seentjie toe jy ook hy kinders se ouderdom was, het ek ook gedroom en wou ek net soos almal verroemde op. Nee, ja, maar so spelers waar jy nou opkyk, se handtekeninge of foto's aan hulle wil hê, so ja, as ek sê ek sal dit nie verruil vir enigiets anders nie. En ja, wat 'n voorreg het vir my ook is om die toernooi, skooltoernooi na my vernoem te het, van ek weet, soos elke jaar is dit die hoogtepunt van die jaar, as wanneer die oesfees is, so nou om my naam geheg aan dit is baie spesiaal, en nou ook terug te ploeg aan die skool, en hopelik ja, kan ons binnekort weer 'n paar Kynaan Moody's hier deur die skool laat kom. En die systeem, die rugby afrigsysteem en sommer net wat jy geleer het as mens, die skool, vir jou ontwikkeling as mens, dat jou voorberei vir professionele rugby. Nee, definitief. Ek dink ja, almal ek was vir klein boys aan laerskool, so almal vra maar wat was die rede hoekom ek na landbou gekom het, en ek dink ook ek weet nou nog ek kan nog nie vir almal die antwoord gee nie, maar soos ek gesê het, ek is nie 'n dag spesiaal dat ek hier na toe gekom het, behalwe vir die rugby en die sport wat het my die blootstelling gegee het, maar my as mens ook tog groei van koshuis, van alles myself doen, oggende opstaan, bed opmaak, kas mooi pak, die waardes wat hulle my geleer het hierso, en ja, obviously as nie net as rugby nie, maar in akademies sin ook, waar ek baie sterker geword het in die akademies sin, so ja, nee, vir die skool is ek ewig trots en bly dat ek hier kon leer en die mens word waar ek nou is. En dan die koshuis ook kamermaats, dis seker ook vriende vir die res van jou lewe. Ja, as ek sê, ek dink maar die hele matriekgroep, so jou matriekgroep wat jy van graad 8 af mee deur gaan, is maar jou broers, soos ek sê, baie van hulle is vandag hier, soos weer lekker om na 3 jaar weer almal se gesigte te sien, almal, en soos ek sê, vir my ook met alles wat nou in my loopbaan gebeur het, was hulle altyd die ouens, as op ons matriekgroep, as die ouens, as daar iets is, en as hulle die ouwe altyd eerste om te gelukwens en bemoedigende boodskappe te stuur, so ja, ek dink vir altyd, as jy hier by Boland Landbou, as jy groep broers wat jy hier maak, is vir 'n leeftyd. Ja, en die beroepsrugby nou, dit was so vinnige klomp tree vir jou, jy het eweslik vir die Bulls begin speel, hoe voel dit om my Springbok trui aan te getrek het? Nee, baie spesiaal, en soos ek vir almal ook sê, is 'n groot seëning vir my om in die kort tydperk van my professionele loopbaan om so baie al te gedoen het. So ja, ek is net baie dankbaar vir dit wat ek het, en ja, nie te lank terug hier geleentheid gekry, so ek sê, my matriekjaar was dit COVID geweest, so ja, was maar bietjie, skool was bietjie kort geknip, en gelukkig het die bulle 'n kans op my gevat, en ja, hard gewerk, en my coach het iets gesien, en my eerste kans gegee op senior rugby, en ja, dit aangegryp, en so hulle sê, die res is geskiedenis. Daai om 'n 3 te druk vir die Springbok, dis hom seker ook lekker, veral met daai afskop ene wat jy so die lug uitgevat het. Nee, soos ek sê, as klaar spesiaal genoeg om daai groente oor jou kop te trek, en dan om dit af te rond met 'n 3, is seker nog meer spesiaal, maar soos ek vir almal ook sê, die 3 was spesiaal, maar ek dink na die tyd die viering toe almal my omring, en saam met my die 3-4 was my seker die mees spesiaalste, en obviously my familie ook by die huis wat saam met alles gevier het. En om in 'n Springbok kleedkamer te wees saam met van jou heroes amper. Ja, nee, jy rugby gekyk het, was dit jou heroes, ja. Ja, soos ek sê, toe ek in 2019 daar die wêreldbeker gewees, toe sit ek nog hier in die skoolbanke hier by Landbou. So nou was bietjie baie shell-shocked om nou in dieselfde kleedkamer as hulle te wees, en so ja, nee, was baie spesiaal, en om weer te leer van ouens soos Frans Stey, en net die Sia Kolisi, Ebenet Sabeti, manne wat al weet wat dit vat om daar te wees, en al jare ook daar is, so ja, is baie spesiaal vir my as jong speler om blootgestel te word aan dit.
So laaste vraagie, Keinan, jy het al die onder 13's ook gister hier rondom jou gehad. Jy het self ook ervaar het met Boland Landbou, het program van ons Kaap vol hoop. Ja. Ervaar jy ook hoop, daar's hoop vir die toekoms en daar's hoop vir ons land ook? Nee, definitief. Dis hoekom ek ook maar hier is om my deel te speel, om 'n bietjie hoop vir die ouens te gee dat so my landbou is maar 'n klein skooltjie, 350 seuns, maar ek het dit uitgemaak en almal sê al jy moet na die groot skole toe gaan om 'n geleentheid te kry, maar 350 seuns en daar's hoop as jy 'n droom het, werk vir dit en dit is moontlik. Ons is terug by Kaap vol hoop en ons sluit ons Bolandse kuier af met een van die Bolandse topprodukte en dit is Baines whisky wat in die mooie Bolandse dorpie Wellington gemaak word. Ons gesels met meester distilleerder Andy Watts en hy verduidelik wat hy 'n klomp jare terug gedoen het om die perfekte smaak van Baines whisky te kry. Took a really unusual decision to bring in a second set of these first fill ex-bourbon barrels, in other words, a cask which has just been used for bourbon. And instead of pouring our whiskey after 3 years into the bottle, we put it back into this second set of casks. And we then started to monitor it every 6 months. And eventually, after a further 2-year period in that second set of casks, we believe we had what I'd envisaged in the beginning. And, you know, that is this amazingly smooth, soft mouthfeel with this sweet and spicy undertones. Launched in 2009, we were actually ready in the middle of around about 2006 to go to market, but the business was concentrating on other projects. So we continued to work on Baines. We did put some away into further maturation for innovation, which is now starting to get into travel retail, like older versions, you know, the 15, 18-year-olds, even a 21-year-old now, which was the original spirit from 1999, which we distilled. Even that is starting to come to fruition now. But it's Baines itself, the core, the sponsor of the golf tournament. It's that product which is, you know, taking the whiskey consumer actually to a next level. Yes. So this is typical of one of our maturation stores. Around about 20,000 casks in this particular store. Not all for Baines, but this particular lot you're looking at here is for Baines Cape Mountain Whisky, and these will be first fill ex-bourbon casks. In other words, a cask which has just been used for bourbon. By law in America, if you're making bourbon, it must be a brand new cask which has been charred, but you can only use that cask once. After that, you must sell it into, you know, the American whiskey industry, Canadian whiskey industry. But in our particular case, we want that cask straight after bourbon for Baines, and it spends the first 3 years of its life in one set of these casks. Then we transfer it into a second set of the casks, just to give us more opportunity to extract those amazing flavors. So normally you would go 1, 2, 3 years, and then if you wanted longer, 4, 5, one set of casks. With Baines we go 1, 2, 3, new set of casks, 1, 2, giving us twice of the opportunity to extract those amazing flavors from the wood. Whiskey being a totally natural product, water grains, yeast, you may not add flavorants, you may not add sugar. So one of the ways to change the flavor is through the type and style of wood which you use, and in our case for Baines it's those first fill ex-bourbon casks which give us that edge. When we talk about Baines Cape Mountain Whisky, we talk about it being this double matured product. In other words, 3 years in that first set of casks, 2 years in that second set of casks. What you hear behind us now, you can hear the process running. So what is being produced today will only go into this bottle in over 5 years' time. But to put a little bit of context into that, we mentioned earlier about it being named after Andrew Geddes Bain, who created the Baines Kloof Pass.
Now that's a 28-kilometer pass over these mountains, the first road which connected the inland of the Cape with the rest of the interior of South Africa. It took Andrew Geddes Bain with 1,000 convict laborers from 1849 to 1853, 4 years to build that phenomenal pass. It takes us one more extra year to create a bottle of Bain. So if you can just imagine looking at that mountain range and somebody puts the shovel into the ground today, the same as what you're hearing with the process behind, and he's finished putting that pass over the mountain 1 year before we are ready to go into a bottle with Bains. That's to me phenomenal. En jy's van Engeland, maar wat die kykers nie gaan besef nie is dat jy ook Afrikaans leer praat het met 'n Afrikaanse vrou getroud en so jy het in die Kaap gekom of van Wellington gekom en dis 'n klomp jare terug, maar dis 'n hartsplek vir jou nou. Absoluut. Ek is dan 35 jaar getroud met Tanya. Ons huistaal is Afrikaans, my kinders het groot geword in Afrikaanse skole. So ja, dit is 'n belangrike deel van my aanpassing in die mooiste gedeelte van Suid-Afrika. Ja. En die programnaam is Kaap vol hoop, so jy weet presies wat dit beteken en dis 'n plek wat jy leer lief hê en leer ken het. Daar's hoop by Bains, maar daar's ook hoop in die toekoms, nee. Nee, absoluut. 'n mens moet hoop hê. En ja, elke dag as jy opstaan, kyk na die berge hierso in Wellington, jy het geen keuse maar om te dink dat daar is hoop. Met daardie mooi boodskap in Afrikaans van Andy Watts, groet Kaap vol hoop vir hierdie week. En dit was 'n spesiale tyd saam met 'n baanbreker en visionêre meester distilleerder. Andy Watts is die 70ste distilleerder in die wêreld wat in die Whisky Hall of Fame erken is. Sy wortels nou diep in die Kaap, 'n topklas mens, en mag daar nog vele seisoene se hoogstaande kwaliteit whisky deur sy hande gebottel word. Tot volgende week, groete uit die Kaap.